In antieke tye, toe die volk van God deur politeïstiese buurnasies omring was, en dus menigvuldige afgode van hout en klip aanbid het, het Israel 'n klinkklare, uitkenbare en kragtige boodskap met die volgende geloofsverklaring in Deuteronomium 6 vers 4 gebring. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Die Shema is 'n Joodse gebed, gebaseer op hierdie teksvers en die Hebreëse woord vir hoor wat daarin gebruik word. So het die Jode dan eeuwelang bly fokus op die geestelike strewe wat hulle as 'n volk saamgebind het, 'n strewe wat hulle voorneme om hulle eie soortige identiteit as aanbidders van die enigste ware God te handhaaf, lewend en dinamies gehou het. Vir sewende dag Adventiste is die drie engele boodskap in Openbaring 14 'n soort Shema gebed. Dit is ons kenteken en geloofsverklaring aan die mensdom. Dit sê wie en wat ons as 'n geloofsgemeenskap is en beskryf ons wêreldsending. Kortom, ons unieke profetiese identiteit word in breë trekke in Openbaring 14 vers 6 tot 12 beskryf, as ook die rede waarom ons so passievol oor die wêreldwye verkondiging van die evangelie is. In hierdie week se les begin ons 'n diepgaande studie van Openbaring 14 vers 6 tot 12. Ons bekyk dit egter deur die bril van genade, deur te luister na die influisterende gees en wat hy by ons wil tuisbring. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 15 April.